SW Geskiedenis Graad 4 Week 4. Ons fokus die week op voorbereiding vir assessering in sosiale wetenskappe. Vraagtipes: waar en onwaar, meervoudige keuse, vul die ontbrekende woorde in, pas by mekaar, onderstreep of omkring die regte antwoord, kort antwoorde, opstel antwoorde, bestudeer 'n prent, skets of diagram en teken 'n skets. Nommer 1. Waar of onwaar? Nelson Mandela is op 18 Julie 1920 gebore. Die stelling is onwaar. Nelson Mandela is gebore op 18 Julie 1918. Nommer 2. Meervoudige keusevraag. Nelson Mandela is gebore in A. Wes-Kaap, B. Oos-Kaap of C. Vrystaat. Die korrekte antwoord is B. Oos-Kaap. Nommer 3. Vul die ontbrekende woorde in. Mandela het gesien dat die lewe in Suid-Afrika nie was nie. Die woord wat ontbreek is regverdig. Nommer 4. Pas by mekaar. Aan die linkerkant het ons Nelson en Mahatma en aan die regterkant het ons Gandhi en Mandela. Die regte antwoorde word op die streepies in die middel geskryf. Nelson is B, want sy van is Mandela, en Mahatma is A, want sy van is Gandhi. Nommer 5. Onderstreep of omkring die regte antwoord. Apartheid in Suid-Afrika is in 1918, 1994 of in 2020 beëindig. Die korrekte antwoord is 1994. Nommer 6. Kort antwoorde. Die soort persoon wat jy is. Karakter. Nommer 7. Opstel antwoorde. Wat is die definisie van respekteer? Om te wys dat jy vir ander mense se gevoelens en idees omgee. Nommer 8. Bestudeer 'n prent, skets of diagram. Wie is saam Mandela op die foto? Die antwoord, sy vrou Winnie Mandela. Nommer 9. Teken 'n skets. Teken die nasionale vlag van Suid-Afrika. Ek hoop jy geniet om jou heel eerste aanlyn toets te doen oor die lewe van Nelson Mandela. En onthou, Juffrou Elaine is lief vir julle.